Dit is die hoeveelste naweek wat jy by die huis sit en weer eens kan jy nêrens gaan nie, want daar is net nie geld daarvoor nie. Nou hou vas, ek het 'n oplossing vir jou. Nou ek is Rochelle, ek is 'n doodgewone mamma van Kraaifontein en julle en laas jaar het ek in 'n situasie gesit waar ek nie eers meer my huur kon betaal nie. Ek het gesit met 'n eviction brief nadat ek my werk verloor het. En ek kon nie werk binne in Suid-Afrika kry nie, maar weet jy wat? Ek het 'n skill kom leer in die aanlyn spasie wat my geleer het om 'n inkomste, 'n dollar inkomste vanaf my selfoon te maak. En julle, nou hoef ek nie meer te wag vir maandeinde nie. Nou kan ek letterlik met een transaksie van $900 wat amper R15,000 is, maak met een transaksie. So as jy daai mamma is wat vir die hoeveelste naweek nou al by die huis sit, jy kan nêrens gaan nie. Jy kan nie vir die kinders sê kom ons ry uit nie. Jy kan niks gaan doen nie, want die geld is net nie daar nie. Jy het reeds gepay. Jou geld is op, jy bid alweer vir volgende maandeinde. Dan is dit vir jou. Skryf vir my gratis in die comment section, dan deel ek hierdie geleentheid met jou en ek wys vir jou hoe jy stap vir stap 'n inkomste kan maak vanaf jou selfoon in die comfort van jou huis om jou kinders. Skryf gratis en ek deel met jou al die inligting. Mooi dag.